Die lippies waar die waar van die radiator waar die kab op draai, is wel net bietjie uitgewyg. Ja, ek moet dit record, want ek moet dit vir die mense van die Fokker plek het sê. O, sorry man. Ja, so. Dit sal sê gou gewys. Is wat okay. Babe, wake up, there's a truck coming! What? Someone's telling the truck, get up! No way.